Goeiedag, dankie dat jy ingeskakel het hier op 'n Saterdag vir die oordeenking. Ek hoop jy het 'n wonderlike week gehad en dat jy hierdie woorde van Jesus deel van jou lewe kan maak. Nou, ek weet braaidag is om die draai en jy is miskien al reeds besig om te beplan vandag 'n vleisie op die kole te gooi of by iemand te kuier, maar dis belangrik dat ons hierdie deel ook hanteer en dis juist dan om die braaivleisvuur wat jy dit nog verder kan uitleef en kan bespreek. Ons lees Johannes 21 vers 17. 'N derde keer vra Jesus hom: "Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Kan ek heeltemal op jou loyaliteit staat maak?" Petrus het hartseer geword omdat Jesus so aanhou. Here, sê hy toe, u hoef nie eens te vra nie, want u weet alles, ook wat in my hart aangaan. U weet mos hoe lief ek vir u is. Sorg dan vir my skape, sê Jesus. So Jesus is nog steeds besig met Petrus en ons het gister gekyk waar hy hom twee keer vra, het jy my lief? Maar dan kom Jesus en 'n derde keer vra hom, Petrus, het jy my werklik lief en kan ek op jou loyaliteit staat maak? En Petrus raak hartseer, want ek dink is maar soos ek en jy, as iemand jou oor en oor vra, het jy het gedoen, het jy my regtig lief, dan mens raak hartseer, want jy dink maar ek het mos gesê, en Petrus sê baie waarding, jy weet reeds wat in my hart aangaan. So ek en jy kan vir mekaar en vir mense sê, ja nee, ek het Jesus lief en ons kan dit miskien partykeer die rol speel, maar Jesus weet werklik en vandag wil hy hê, ek en jy moet werklik by ons eie harte uitkom en werklik weet, ja ek het Jesus lief. Dis nie net 'n kopkennis nie, dis regtig in my hart en vandag wil hy ons met hierdie uitleef en dis hoekom hy vir Petrus drie keer vra, want Petrus moet besef hoe belangrik hierdie roeping op ons lewe is. Dat hy sê, luister, daar's 'n ander plan wat ek vir jou lewe het. En waar jy ook al vandag kuier en wat jy ook al doen, moenie laat omstandighede jou anders laat optree nie. Besef hoe lief ek jou het en as jy my lief het, gaan jy optree soos wat ek wil hê jy moet optree en gehoorsaam wees soos wat ek wil optree. Dit beteken nie jy moet 'n drup wees, beteken nie jy moet iewers in 'n hoek sit en nie glimlag nie. Beteken ek leef met 'n liefde en met die wete dat Jesus reg langs my staan en dan is my gesprek anders, my optrede is anders. Ek geniet die lewe maar met 'n doelgerigtheid, omdat ek weet, God het 'n roeping op hom, en ek het 'n plan, of God het 'n plan met my, wat ek in hierdie lewe moet uitvoer. So vandag, beantwoord hierdie vraag, 'n derde keer kom vra Jesus, het jy my lief, en as jy sekerheid het daaroor, moet nie hartseer raak, nie raak opgewonde, om te weet, maar hy roep ons, na iets groters toe. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie, dat ons uit Petrus se verhaal kan leer, en ons sou ook 10-10-1 in trane uitgebars het, as ons daai dag so moes staan en nie ons drie keer moes vra, het jy ons lief, het jy my lief? En vandag kom vra jy dit vir ons, want ons doen soveel keer dinge wat erger nog is as wat Petrus gedoen het, en jy kom vra net, het jy my lief? Want as jy my lief het, sal jy dit nie doen nie. As jy my lief het, sal jy nie so praat nie. As jy my lief het, sal jy nie so optree nie. As jy my lief het, sal jy optree en weet, maar ek het 'n doel vir jou lewe, en moenie laat klein plesiertjies daai doel van jou afstroop nie. Dankie dat jy vandag kom sonder veroordeling, en ons net weer bewus maak van hierdie groot, groot plan wat hy vir ons lewens het. Ongeag van ons ouderdom, ongeag van ons afkoms, ongeag waar ons groot geword het, ongeag wie ons vriendekring is, hy het 'n plan vir ons. En hy sê, as jy my lief het, gaan ek hierdie plan tot volbring of tot volmaak bring. Dankie Here vir die liefde in ons lewens. Ons prys en ons eer in Jesus' naam. Amen. Dankie vir die week, dankie dat jy ingeskakel het. Geniet hierdie naweek, kuier lekker en sondagoggend skakel by jou kerk in. Gaan na kerk toe of 11:00 op SABC2, het ons 'n erediens wat jy kan volg. Geniet dit, ons kuier vandag weer. Totsiens.